Dag sê, ek is Christel Cornelissen en jy is welkom by Marula Media. Vonnisoplegging het Dinsdag in die Hooggeregshof op Saldanha begin nadat Kelly Smit, Stefano van Rhyn en Jacquin Apollos vroeër al skuldig bevind is aan die ontvoering en verkoop van Smit se dogter, Jocelyn. 'n Kenner op die gebied van kinderhandel het ter strafverswaring begin getuig en het onder meer aan die hof gesê dat Jocelyn vir uitbuiting verkoop is en dat die drie betrokkenes hul eie finansiële probleme bo die dogtertjie se welstand gestel het. Dr Marcel van der Walt het ook aan die hof gesê die transaksie om Jocelyn te verkoop is haarfyn beplan. Talle huldeblyke is gelewer na die dood van die bekende radioomroeper Darren Scott wat in die ouderdom van 61 dood is. Melanoom is die eerste keer in 1986 al by Scott gediagnoseer en hy moes sedertdien herhaaldelik daarteen stry. Die kanker het later teruggekeer en Scott het die afgelope maande hard daarteen geveg. Hy het egter Dinsdagoggend die stryd verloor. Daar is hulde gebring aan Scott vir sy passie vir radio, sy humor, kreatiwiteit en liefdadigheidswerk. Die eindstryd van die Wêreldtoetskampioenskap is om die draai en Marula Media het by vinnige Fanie de Villiers gaan kers opsteek oor wat om te verwag. Die gewilde oud snelbowler het immer sukses op die einste Lords gesmaak en hy weet ook wat dit verg om met Australië af te reken. Gaan die Suid-Afrikaners die pyp kan rook? En inwoners van Gordons Bay is Dinsdag begroet met 'n vreemde gesig, 'n Tamaai olifantrop wat deur die strate waggel. Die onverwagse besoeker is aanvanklik in die vroeë oggendure in die strate opgemerk en sedertdien word daar onophoudelik gespook om die dier na veiligheid te neem. Die DBV het onder meer inspekteurs gestuur om te gaan help. Verkeersbeamptes het verkeer om die olifantrop herlei en daar is herhaaldelik by mense gepleit om die rop met rus te laat tot dit na 'n plek van veiligheid geneem kan word. Dit was nie dadelik duidelik hoekom die rop so ver van sy natuurlike omgewing weggelok is nie. Dit is glo uiters ongewoon om een op Gordons Bay op te merk, wat nog te sê van in die dorp se strate. Ons sal jou op hoogte hou van die uiteinde van hierdie storie. Gaan lees hierdie en al die ander berigte op marulamedia.co.za. Geniet die dag verder.